Ja, hoe voel jy na die week? Oor my? Dis snaaks, maar dit draai heeltemal anders uit as wat ek gedink het. Ek dink ek kan regtig 'n pad met jou sien. Soos 'n weet jy, jy maak my, ja, dis daai gevoelens dink ek begin soos ontwikkel en Ja, dis lekker om te hoor. Ja, en ek begin regtig baie van jou. As ek en Neil alleen is, dis gemaklik en dis net, dit voel reg. Ja, dis vir my lekker. Dit voel regtig net reg as ek en hy so alleen is en alleen tyd saam spandeer, soos dit voel van die gesprekke vloei net. Ja, dit voel net lekker. Die waardes wat jy graag in jou pasmaat soek, sal jy sê daar's goed wat ek sê maar het in my of wat ooreenstem met dit wat jy soek of is daar te veel van verskille? Nee, met die min tyd tik jy al te veel boksies. En nou gaan ek dieselfde vir jou vra. Ja, ek sal ook sê, dis definitief, ek dink ons persoonlikhede is 'n bietjie teenoorgestelde. Jy sê ding soos jy dit sê, maar ook tog as 'n mens vir jou sê, okay, maar bly nou stil en luister, dan is jy tog 'n persoon wat weer luister ook. Hoe voel jy daaroor? Dat dit dalk jy kan wees. Dit maak my baie bly. Is dit? Ja, dit maak my baie bly. Dit sal vir my baie hartseer wees as ek nie die een is nie, maar ek sal ook okay wees. Jy hoef nie oor my te worry nie. Ja. Dit voel vir my asof sy nie alles op die skinkbord sit nie. Dit voel vir my asof van dag 1 af gee sy vandag 'n bietjie meer en dan môre sien ek weer 'n kant van haar. Dis asof sy soos 'n ei begin een laagie op 'n slag.